Ek is Johan Bibby, ek is die kommersiële bestuurder vir Saad in Suid-Afrika. Wat 'n wonderlike voorreg is dit vir ons van DKhelp se kant af om hierdie DKhelp Summit aan te bied vandag, waar ons kliënte baie naby ons kan hê en hierdie vennootskap wat ons met die kliënte het en met die boere het kan bevestig. Maar ons het baie goeie sprekers gehad. Ek dink die onsekerheid waaraan almal is in terme van die oorlog wat aan die gang is, in terme van kommoditeitspryse wat onder druk is. Ons sien ook insetkostes wat opgaan en die ekonome het vir ons 'n baie lekker groot kollig op daai onderwerp gesit. En dan het dit terug na die kliënt oor watse besluite kan hy neem om op die einde van die dag meer produktief te kan maak in terme van hoe hy sy beleggings gaan doen en so voort. So ons is baie opgewonde daaroor wat hulle baie waarde kon toevoeg. Ons is ook baie opgewonde oor Kevin Kelp wat hierso is. Nou Kevin het geen bekendstelling nodig nie, veral as ons gaan kyk na die resultate wat hy gekry het in terme van opbrengste in die Amerikas, hoeveel kompetisies hy gewen het, en die fokus kom weer terug na hoe kan jy jou opbrengste lig en watse besluite moet jy maak in terme van jou baster seleksie, wat jy wil plant, wanneer jy plant, en ook 'n groot fokus op grondgesondheid. Dis vir ons ook baie belangrik om deurgangs hierdie gesprekke met boere te kan hê, waar ons daai commitment regtig met mekaar kan maak en vir mekaar kan sê wat ons in mekaar se besighede kan beteken. Ons weet Suid-Afrika is baie divers en elke boer in 'n verskillende area se behoefte verskil. En daai behoefte moet op verskillende maniere aangespreek word en hoe ons van Bayer se kant af daai behoefte aan vir die boer mee kan help en in terme van teeling, in terme van digitaal en daai besluitneming op die einde van die dag van wat hy moet doen vir hom makliker te maak. Bayer het in die globale konteks 'n baie groot investment wat ons maak op research and development. As ons dit terugwerk na die Suid-Afrikaanse konteks, so is omtrent R100 miljoen per dag wat Bayer in R&D investeer. En daai investering van resources kom terug om elke jaar nuwe basters na die mark toe te bring. Ons het 3 uitstekende basters in 3 verskillende segmente wat ons hierdie jaar na die mark toe bring. Ons kyk na 'n nuwe splinternuwe geel mieliebaster Droëland. Ons kyk na 'n nuwe wit mieliebaster waaroor ons baie opgewonde is en dan ook vir 'n besproeiingsbaster. As ons gaan kyk na die hoeveelheid proewe en ons het hier binne gepraat oor die investering, daarna gaan kyk ons op die einde van die dag. Daar's soveel vrae vir elke besluit wat 'n boer moet neem. Daar's soveel vrae wat hy moet antwoord voordat hy daai besluit kan maak. En ons kyk hoeveel van daai vrae kan ons hom help antwoord om hom op die einde van die dag meer winsgewend te maak en meer volhoubaar op die einde te maak.